In die Noordwesse Sannieshof het ons afgekom op 'n suksesvolle voëlbesigheid. Hier by fyngoud-boerdery word al sedert 2006 met 12 spesies en verskeie subspesies eksotiese voëls geboer. Hulle teel broeipare asook voëls vir troeteldiere. Hulle sê die vere maak nie altyd die voël nie. Maar as ek so na hierdie Amazone papegaai kyk, dan is daai stelling nie heeltemal waar nie. Ja, die Amazones is nogal uniek. Hulle is pragtig met hulle groen, verskillende skakerings van geel, rooi, blou, maak hulle redelik uniek en kleurvol. Nie baie bekend by meeste mense nie, maar hulle oorsprong is uit Suid-Amerika, hoofsaaklik die Amazone area, tot in Mexico van die spesies. En dit hoe ons die verskillende spesies onderskei is maar op hulle kleurmerkings. Jy sal sien soos hierdie bloefrand het blou op die voorkop met die geel op die wangetjies en net agter dit. Op die vlek sal jy vind uit die rooi en blou vere en op die stert het hulle ook ander verkleurings. En so verskil elke spesies van mekaar in terme van hulle merke en hulle kleur, sowel as die geluide wat hulle maak. Die verskillende hantering tussen die broeivoëls en die troeteldiervoëls. Vir die troeteldiermark maak ons die voëls met die hand groot, dat hulle moet mak bly en hulle moet met mense bind. So gewoonlik word die kuikens uit die nes uitgehaal so op 2 tot 3 weke ouderdom, net nadat hy gering is, en dan met die hand groot gemaak, gevoer en baie hanteer. Vir die broeivoëlmark probeer ons verkieslik die kuikens by die ouers laat groot word, in die nes tot op die stok waar hulle gespeen is, of waar ons hulle met die hand groot maak, sal ons nie so baie hanteer nie, en in sosiale groepe hou, dat hulle eerder met ander voëls sosialiseer as met mense. Ek het gehoor dat Amazone papegaai baie intelligent is. Amazone papegaai kan baie maklik die verstandelike vermoë van 'n 5-6-jarige kind hê. En in daai opsig het hy dieselfde gewoontes, maniertjies, slegte gewoontetjies ook. Hulle kan ook baie maklik 'n vloermoer gooi, as hulle hulle sin kan kry nie. Maar die groot voordeel daarvan hulle is kan baie goed praat. Hulle begin gewoonlik so van 4 tot 6 maande begin praat. En dan hier by 1 jaar, 2 jaar kan hulle al redelike vlot sinne praat. 'n Mens leer hulle woorde en hulle kan hulle op die regte tyd op die regte manier by mekaar sit baie keer. As jy 'n voëltroeteldier wil hê, sê Anton, koop jong voëls sodat jy hulle voedingstye kan bepaal en na jou hand kan leer. Onthou net, voëls floreer op aandag, so jy moet tyd insit. Ek het gehoor van 'n gesin wat 'n papegaai gekoop het met die idee dat dit 'n gesinstroeteldier moet wees. Op die ou end het die papegaai net met een persoon gebind. Ja, dit is baie keer 'n probleem, veral met African greys. Dit is geneig om 'n persoon voël te wees en baie keer die teenoorgestelde geslag, waar jou Amazones 'n bietjie meer 'n gesinsvoël is en bietjie meer met meer lede van die gesin bind en meer gesellig is. Die ander spesies wat 'n baie oulike troetelvoël maak is die kakatoes. Daar is 21 soorte kakatoes wat hoofsaaklik van Australië afkom. Hulle is bekend vir hul pragtige kuive en gekromde snavels. Die ouetjies is gewoonlik wit, grys of swart met kleur op hul bors, wange of sterte. Hierdie is die kakatoes. Hulle is afkomstig van Australië af. Die meer bekende kakatoes is gewoonlik die wit met die geel kuive. Maar die gelaas is net sulke oulike voëls, hulle is bietjie kleiner, baie liefdevol, baie spelerig. Hulle is soort van die hansworse van die voëlbevolking of troetelvoëls. Hulle maak 'n baie goeie troetelvoël. Soos baie van die ander voëls pas hulle maklik aan in aanhouding. Ander baie oulike troetelvoëls is die parakiete. Die algemeenste is seker die ringnekparakiet, maar daar's verskeidenheid ander. Hulle maak vreeslike oulike huisvoeltjies waar jy nie spasie het nie. Hulle is bietjie kleiner, baie kleurvol, kom 'n verskeidenheid kleure. Ander voëls wat ons ook hierso aanhou is of broei is die blou en goud macaws wat baie bekend is by die meeste mense. Die macaw is daarmee 'n enorme groot voël. Hoe hanteer mens hulle? Baie versigtig. Ja, hy's 'n groot voël. Ek dink persoonlik dis 'n baie ongemaklike voël, is 'n troetelvoël. Hy's dalk 'n bietjie groot, kan baie vernielsigtig wees en hulle soek baie aandag. So as jy die spasie het, kan dit werk, maar as jy nie die spasie het nie, is dit nie die ideale troetelvoël nie. Hoe verseker mens dat jy die beste resultate uit jou voëls kry? Ek glo 'n voël wat gelukkig is, gaan goed presteer en gaan vir jou baie liefde teruggee. Die regte omgewing, hok wat groot genoeg is en om 'n natuurlike as moontlik omgewing vir die voëls te skep met plante groei en genoeg skaduwee. Ons besproeiingsstelsel wat ons mee nat maak om die vog 'n bietjie op te hou. Alles moet vir hulle so gemaklik as moontlik te maak. Die voëls kry 2 keer per dag kos in bakke wat min mors, want al word die hokke gereeld skoongemaak, lok kos wat op die grond lê rotte. Dit kan siektes bring. Die geveerdes kry 'n kombinasie van grane, erte, proteïenkonsentraat, bruinbrood, fynsade, vrugte, groente en lucern. En sê Anton, meer as 16% proteïen is sleg vir voëls, want dan is hulle traag en broei nie goed nie. Die hoeveelheid babas wissel tussen spesies, maar 2 tot 6 eiers per keer is gemiddeld. Julle, is dit nou die babakamer? Dis reg, Dieter. Hier maak ons die babetjies groot. Van heel klein, waar hulle nog 'n sagte velletjie het, totdat hulle vlerke begin klap en uit daai hokkie uit wil uitkom.
Dieter op hierdie stadium het ek 2 klein kwykertjies in hierdie broeikas. Hulle het nou net 'n bietjie begin veertjies kry. Hulle is net 3 weekies oud, hulle oogies is nog toe. Kyk hoe oulik. Op hierdie stadium is hulle nog soos babietjies, so sagte velletjies. En hulle het regtig vir baie aandag nodig, tot 3 keer 'n dag wat 'n mens hulle voer. Sodra meer veertjies begin kry, pas ons die temperature ook aan, want hulle begin warmer kry. En dan as hulle hier begin uitklim, ek sien as hulle op hierdie broeikassie se randjie begin sit, dan skuif ek hulle oor na daai hokkie toe. Wanneer is hierdie een gereed om na die groot hokke te gaan? Hierdie een is nou so 3 maande oud en is nog so 'n week voordat ons hom kan skuif. Hy begin nou sterk eet. Ek voer hom nog 'n bietjie pap en dan kan hy na die houhokke toe gaan wat 'n bietjie groter spasie is. As hy daar sterk eet, kan ons hom verkoop of hy kan na die groter hokke toe skuif. Kan ek wel probeer om hierdie een te voer? Dieter, jy het so baie geoefen, jy kan maar enige tyd. Lyk vir my dis so 'n bietjie moeiliker as om 'n baba te voer. Maar wag, dalk praat hulle makliker. Sê Dieter. Dieter. Die plaas is net oop vir besoekers van Februarie tot Junie, wanneer dit nie broeiseisoen is nie. Maar as jy tyd het om vere te vryf, skaf vir jou 'n kleurvolle maat aan.